Goedemorgen broers en zusters, baie welkom vanmorgen, is lekker om allemaal hier te zien. Dit is ook wonderlijk om so te kan saam wees vanmorgen en ook saam voorbereiding te doen vir die nagmaal wat ons bietjie later gaan gebruik. Dankie vir die voorsang vanoggend, Ebert. Jy stel, dit is regtig baie lekker vanoggend om ook so te kan saam sing. Jare gelede in die ou Jerusalem, in die hofsaal voor Pilatus, staan een man. En dit is hoekom ons vanmorgen hier so is. Kom ons sluit af met die man met die purperkleed. Paar oomblikke van stil gebed. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees
en die ewige lewe. Amen. Broers en susters, die Here groet die vanmôre en hy sê vir die genade en vrede vir julle van God ons Vader, deur die liefde van ons Here Jesus Christus en deur die gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord vanmôre met 'n wonderlike loflied, 'n pragtige, pragtige lied. Lied 547 en ons sing daarvan vers 1 en vers 3. Alle volke klap julle hande, juig tot eer van God. Ons is vanmôre hier, ons vier die nagmaal en ons gaan vanmôre ook sien wat die nagmaal aan Paulus se lewe gedoen het. En een van die dinge wat die nagmaal, wat die kruisiging van Jesus aan Paulus se lewe gedoen het, is dit het hom laat jubel, dit het hom laat juig. En as jy vanmôre die vreugde van Christus se verlossing in die lewe beleef, as jy vanmôre hier kan sit en kan beleef en kan getuig, ek is 'n begenadigde van die Here, wil ek vra dat jy ook vanmôre saam met my met die stem sal doen. Kom ons loof die Here vanmôre met lied 547, alle volke klap julle hande, vers 1 en vers 3. Klap julle hande, juig tot eer van God. Verhef julle stem en roem sy naam in elke stad op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prys sy grote naam. Want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prys sy grote naam. Want die hemel koning skenk ons sy genade. Skare juig en horings blaas, ons almal roem sy naam. Sing en sing en sing dan saam, loof en prys sy grote naam. Maar hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prys sy grote naam. Maar hy koning skenk ons sy genade. Die tweede ding wat ons vanmôre in die preek gaan raak sien, wat die kruisiging van Jesus en die nagmaal aan Paulus doen, is dit verander hom. Die kruis van Jesus het 'n konkrete en 'n pertinente invloed op die lewe van Paulus. En ek wil hê ons moet vanmôre ook vir ons vra, maar hoe is ons al verander deur die lewe van Christus en deur sy sterwe? Watter invloed het die kruis en die nagmaal op my lewe en hoe ons dit doen, is om na die wet van die Here te luister. Want broers en susters, as ons nie 'n maatstaf het waaraan ons onsself kan meet nie, hoe sal ek weet of die kruis my verander het of nie? En daarom wil ek vra dat jy saam met my vanmôre sal luister na die wet van die Here. En vra vir jouself terwyl ons so deur die wet van die Here lees en luister na die wet van die Here, is dit hoe die kruis van Jesus al my lewe verander het? Staan ek hier as 'n vernuwende mens in Christus? Ek lees graag die wet vanmôre uit Lukas hoofstuk 10, baie bekende verhaal van die barmhartige Samaritaan. Daar was 'n wetgeleerde wat aan Jesus 'n strikvraag wou stel. Hy staan toe op en hy vra: "Meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry?" Jesus sê vir hom: "Wat staan in die wet van Moses geskrywe? Wat lees jy daar?" Hy antwoord toe: "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel, en met al jou krag, en met jou hele verstand, en jy moet jou naaste lief hê soos jouself." Jy het reg geantwoord, sê Jesus vir hom. Doen dit, en jy sal die lewe verkry. Maar die wetgeleerde wou homself handhaaf, en hy vra toe vir Jesus, maar wie is my naaste? Jesus gaan toe nader daarop in deur te sê, toe 'n man eenmaal op reis was van Jerusalem af na Jericho toe, het rowers hom aangeval. Hulle het hom kaal uitgetrek en hom geslaan, dat hy half dood bly lê en toe pad gegee. Dit gebeur toe dat daar 'n priester met daardie pad langs kom, en toe hy hom sien, gaan hy ver langs verby. Net so het daar ook 'n leviet by die plek gekom, en toe hy hom sien, gaan hy ook ver langs verby. Maar 'n Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom, en toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Hy het na hom toe gegaan, sy wonde met olie en wyn behandel en hulle verbind.
Toe het hy hom op sy rydier gehelp en hom na 'n herberg toe geneem en hom daar verder versorg. Die volgende dag haal hy 2 muntstukke uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê vir hom, sorg vir hierdie man. En as jy meer onkoste met hom het, sal ek jou betaal wanneer ek hier langs terugkom. Wie van hierdie 3 is volgens jou die naaste van hom, wat onder die rowers verval het? Die wetgeleerde antwoord, die man wat aan hom medelee bewys het. Toe sê Jesus vir hom, gaan maak jy ook so. Broers en susters, ek wil hê ons moet hierdie vraag vanmôre in 'n paar oomblikke van stilte oordink. Jesus vra wie aan hom die naaste? En dan sê hy vir hierdie wetgeleerde, gaan maak jy ook so. Het die kruis jou al so verander? Ek gee nou 'n paar oomblikke van stilte. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Amen. Broers en susters, terwyl ons so sit, wil ek vra, kom ons sing lied 250. Ons het die wet van die Here gehoor en ons berei ons nou voor op die erediens vanmôre. Maar kom ons sing hierdie belydenis vanmôre, 'n herinnering aan wat die Here vanmôre van ons vra. Lied 250, die eerste vers. God se wet vra al ons liefde vir hom ons God en Heer en liefde vir ons naaste. Dis wat sy woord ons leer. Oordink hierdie woorde vanmôre, bære dit in jou hart en kom ons sing dit vanmôre as voorbereiding. Lied 250 terwyl ons so sit, die eerste vers. Broers en susters, jy kan die Bybels oopmaak vanmôre by die boek Galasiërs en is Galasiërs hoofstuk 6 vanaf vers 14. Bladsy 250 in my Bybel. Ons gaan daar saam lees Galasiërs hoofstuk 6 vanaf vers 14, 2 verse, vers 14 en 15 en is op bladsy 250 in my Bybel. Terwyl ons so sit, kom ons bid saam. Ons driemaal heilige God en hemel Vader. Ja, Here, hoe wonderlik is dit vanmôre om in hierdie erediens te kon begin en ja, Here, ons geloof te kon bely. Om te kon sê, Here, ek glo in God die Vader as die Skepper. Ek glo in Jesus Christus as my enigste verlosser en ek glo aan die Heilige Gees wat in my woon. Ja, Here, wie sou kon dink dat in die moderne era waarin ons leef, hierdie woorde al hoe meer belangrik word? Wie sou kon dink, Here, dat hierdie al hoe meer 'n saak van lewe en dood raak in ons kerk en in ons wêreld. Ons sien al hoe meer mense wat dit moeilik vind om hierdie belydenis te doen. Ons sien al hoe meer mense, Here, wat dit moeilik vind om opreg hierdie belydenis te bely. Maar ons bely vanmôre dat U ons God is en die enigste lewende God. En Here, daarom raak ons stil. Ons sien die tekens van die nagmaal voor ons. Ons het dit by die deure ontvang en Here, dit herinner ons Jesus Christus dat hy voorwaar leef, gesterf het en opgestaan het. En Here, daarom kom raak ons nou stil voor U. Daarom buig ons ons harte en ons hoofde in ootmoed, in nederigheid, in lof. Ja, Here, en in respek voor U. Ons wil vra, Here, breek asseblief vanmôre U woord vir ons oop. Breek die woord vir ons oop, Here, dat dit ons sal vul van binne af, ons siele sal voed, maar ook ons lewens kragtig sal maak om in die koninkryk te werk. Ek bid dit vandag in Jesus se naam alleen. Amen. Ons skriflesing vanmôre, die boek Galasiërs, Galasiërs hoofstuk 6, vers 14 en vers 15. Ek lees graag daar vir ons. Paulus is aan die woord en hy skryf die volgende, hy sê: wat my betref, mag God verhoed dat ek ooit oor iets anders roem as oor die kruis van ons Here Jesus Christus,
Want deur die kruis is die wereld voor mij dood en ek voor die wereld. Of een mens besny is of niet, is niet van belang nie, maar dat jij een nieuwe mens is. Ons skriflesing vanmôre so ver. Broers, dit is een van mijn gunsteling aanhalings. Een van die aanhalings wat mij elke keer baie diep na nadenk, is een aanhaling waarmee ik vanmôre wil beginnen. En hierdie aanhaling, denk ik, is een van die aanhalings wat een van die diepste vrae in die mensese hart aanspreek. Ik denk, in een mense leven, op verschillende tye in jou leven, begin jy worstel met die vraag, wat is die sin van die leven? Wat jaag ik na in hierdie leven? Is hierdie gejaag en hierdie bezig wees elke dag van ons leven, is dit die moeite waard? En partykeer gebeur dat een mens een klomp vra in jou begin op wel, en je begin worstel met een klomp vra waarop je nie antwoorden kry nie. En ek het een keer een aanhaling gelees wat voor mij baie antwoorden gegee. Een aanhaling wat ik al een klomp keer gebruik het en wat ik vanmorgen weer hierdie eredienst, hierdie nagmaalsdienst mee wil beginnen. En die aanhaling is, die enigste plek waar die leven sin maak, is bij die voet van die kruis. Die enigste plek waar die leven sin maak, is bij die voet van die kruis. En ek wil vanmorgen vir u sê, en ons gaan het vanmorgen ook in die prediking sien, as jy jou antwoorde, die sin van die leven op enige ander plek gaan soek, behalwe bij die voet van die kruis, sal jy nooit antwoorde hê nie. As jy die antwoorde en die gejaag van die leven na enig iets anders maak as die kruis van Christus, jaag jy te vergeefs en gaan jy op 'n dag achterkom, dit is een gejaag na wind. En daarom herhaal ek hierdie aanhaling. Die enigste plek waar die leven sin maak, is bij die voet van die kruis. Ek dink baie van die onthou, so 2 jaar gelede op 15 April 2019, het daar een geweldige brand ontstaan in die Notre Dame kathedraal in Parijs. Ek dink baie van die onthou nog daar die ochend toe ons opgestaan het, hoe ons eweskielik hierdie noodberig, hierdie breaking news gekry het, dat die kathedraal in Parijs bezig is om af te brand. Hierdie Notre Dame kathedraal van 850 jaar is bezig om in vlammen op te gaan. En ek wil vir u begin deur vir u foto te wys. Dit staan nie om vir my daar kan opsit. Die eerste foto wat ek wil wys is hoe die Notre Dame kathedraal gelyk het voor die brand. En daar is 'n foto van hoe hy gelyk het. Hierdie pragtige meesterstuk van architektuur wat 850 jaar oud is. En op 15 April begin hierdie gebouw brand. So lyk hierdie kathedraal terwyl hy besig is om te brand. En ek onthou hoe ek na hierdie kathedraal gekyk het en by myself gedink het, hoe simbolies is dit nie baie keer van die lewe nie? Ek het na hierdie kathedraal gekyk en toe hy so brand by myself gedink, is dit nie hoe die lewe baie keer is nie? Een mens bou jou lewe en ook in geloof natuurlik, broers en susters, maar soms gebeur die dinge in die lewe en het loop skeef en ewe skielik voel het asof jou lewe in chaos en in vlamme opgaan. Dit voel vir jou partykeer asof alles begin skeef loop en die lewe rondom jou in mekaar begin tuimel. Nou ek was hierdie week by 'n jong mama gewees wat baie ernstig siek is. En ek onthou hoe ek met haar gepraat het en hoe sy haar kommers met my gedeel het en vir my gesê het veral een van die grootste dinge waaroor sy bekommerd is, is dat sy nie gesond gaan word nie en haar kinders sonder 'n ma moet groot word. En ek onthou toe ek so uitstap, hoe ek by myself gedink het, dit is hoe dit lyk as die lewe reël raak. Baie keer leef ons broers en susters in hierdie babbel in ons lewe. Dinge gaan relatief goed, daar is klein goedjies wat ons dalk krap, klein goedjies wat ons dalk irriteer, en klein probleempies in ons leven wat ons opblaas en baie keer maak asof het groot dinge is, maar partykeer gebeur daar drastiese, lewensingrypende dinge in ons leven, en het voel asof die lewenskathedraal bezig is om af te brand, en dan klik het by jou, die leven het nou net reël geraak. Carl Eidelman skryf 'n hele klompie jare terug 'n boek met die titel Waar ek eindig. En hy skryf in die voorwoord van hierdie boek, hy het op 'n stadium met hierdie lewensvraag begin worstel, oor
hoe lyk dit wanneer die lewe vir mense reël begin raak? Wanneer die lewe hy sy tande vir mense begin wys en hy besluit toe dat hy op sy Facebookblad 'n vraag gaan vra. En die vraag wat hy op sy Facebookblad vra is: wanneer het die lewe vir jou 'n realiteit geword? Wanneer het jy besef life is real? Die lewe het tande en ek wil 'n paar van die antwoorde lees wat mense gegee het. Mense antwoord hierdie vraag van hom, when did life become real for you? Die volgende, iemand sê, die lewe het vir my real geraak, toe ek hoor dat ek fase 4 kanker het, en my lewensverwagting net 3 maande is. Iemand het gesê, die lewe het vir my real geraak, en ek het die lewe voel byt, toe my man 'n buite-egtelike verhouding aangeknoop het met 'n ander vrou, en ek die eensaamheid van die lewe beleef het. 'N ander een het gesê, die lewe het vir my 'n werklikheid geword toe ek besef het dat ek nie meer beheer het oor my alkohol en dwelmverslawing nie. 'N ander een, ek het in die pos 'n dagvaarding van my vrou gekry waarin sy my wil skei. 'N jong dogter het gesê die lewe het vir my reël geraak toe ek op 17 jaar swanger geraak het. 'N ander een, die lewe het vir my reël geraak toe my vrou en my kinders in 'n motorongeluk gesterf het. Die laaste een, die lewe het vir my reël geraak, toe die altklank vir my gewys het, dat my kind nie meer 'n hartklop het nie. Broers en susters, soms gebeur het, dat die lewe reël raak. En die vraag is, waarheen gaan jy dan? Wat gebeur, wanneer die lewe in vlamme begin opgaan, rondom jou, soos by hierdie Notre Dame kathedraal. Vir 15 ure sukkel die beste brandweermanne en noodpersoneel in die wêreld om hierdie vlamme te blus en 15 ure later kry hulle dit die eerste keer reg. Waarheen gaan jy as dit jou lewe is? Waar vind jy jou krag en jou hoop? Hoe maak die lewe sin as jy gaan vir 'n ultrasonar klank en jou babietjie wat jy in jou lyf dra, het nie meer 'n hartklop nie. 3 dae na die brand in die kathedraal uitgebreek het, is dit die eerste keer wat werknemers en noodpersoneel en brandweermanne die kathedraal kan binnegaan. En dit is die prentjie wat hulle binne sien. Dit is wat hulle vind, toe hulle Notre Dame se kathedraal instap, die derde dag na die brand uitgebreek het. Alles rondom die kruis van Jesus Christus lê in puin, maar die kruis bly staan. En dit is waaroor ek vanmôre wil preek. Dit is wat ek vanmôre met u wil deel. Ek wil vanmôre met u praat oor die kruis van Jesus Christus. Want broers en susters, wanneer die lewe in pyn rondom jou verval, wanneer die lewe rondom jou aan die brand slaan, wanneer die lewe vir jou reël raak en jy nie weet waarheen om te gaan nie, wil ek jou nooi om na die kruis toe te kom. Wil ek hê moet jy by die voet van die kruis kom staan en saam met my sê, die enigste plek waar die lewe sin maak, is by die voet van die kruis. Want broers en susters, niks in hierdie wêreld sal hierdie kruis kan skud nie. En dit is daarom, presies om daardie rede, dat Paulus aan die Galasiërs die volgende skryf, hy sê wat my betref, mag God my verhoed, dat ek oor niks anders roem, as die kruis van ons Here Jesus Christus nie. Paulus kom en hy sê, die enigste ding waarop ek my lewe bou, my hele lewe gaan oor een ding, en dit is die kruis van Jesus Christus. En ek wil vanmôre hieroor praat. Want jy sien die kruis van Jesus Christus, die nagmaal wat ons vier vanmôre, doen 3 dinge aan Paulus se lewe. Die eerste ding wat dit doen is, dit maak dat Paulus glo. Die tweede ding is, dit verander sy lewe. En derdens, dit laat Paulus jubel. En my gebed is dat as ons vanmôre hier uitstap, dat die kruis vanmôre, hierdie nagmaal, presies dieselfde aan ons sal doen. Dat ons vanmôre hier sal uitstap met 'n onwrikbare geloof. Dat ons hier sal uitstap vanmôre, broers en susters, veranderde mense. En dat ons vanmôre hier sal uitstap, juigend en jubelend. Want die kruis bly staan.
Kom ons kyk na die eerste ding vanmôre. Die kruis het gemaak dat Paulus glo. Die kruis het gemaak dat Paulus glo. Nou, ons as gewone mense wat vanmôre hier sit, ons as sterflinge, broers en susters, weet dat daar sekere dinge in die lewe is wat jy nodig het om te oorleef. Sekere dinge in hierdie lewe waar sonder jy nie kan leef nie. Ons dink byvoorbeeld aan kos, aan water, aan suurstof, aan slaap, aan skuiling. En so is daar 'n klomp dinge wat 'n mens se liggaam nodig het in hierdie lewe om te kan leef. Maar daar is een ding, broers en susters, wat ons as gelowiges nodig het, waar sonder 'n gelowige nie kan leef nie. Een ding waar sonder 'n gelowige nie kan staande bly en kan oorleef in hierdie lewe nie. En daardie een ding is geloof. Nou ek moet eerlik vanmôre 'n belydenis aan u maak. Dit is juist hierdie enkele ding wat 'n gelowige so nodig het, waar ek as Rian van Sail dikwels in my lewe voel ek so ver in tekortskiet. As dit by geloof kom, broers en susters, ek vertel dit nou die dag vir daardie vrou by wie ek was, ek sê, partykeer voel dit vir my, ek het 6 jaar geswat om 'n predikant te wees. Was ek op universiteit. Ek het 'n klomp studie gedoen daarna. Ek leef elke dag met die Here, ek preek elke Sondag en tog is geloof vir my ook partykeer die ding waaraan ek in my lewe die grootste en die meeste in tekort skiet. Ek dink byvoorbeeld aan Jesus wat op 'n stadium in Matteus 8 en Lukas 4 met sy disippels praat. Hulle is saam, hulle het 'n skare toegespreek. Die disippels het die wonderwerke van Jesus Christus gesien. En dan sê Jesus vir hulle, klim saam met my in die skuit en kom ons vaar na die oorkant van die see van Galilea toe. En baie keer sê die Here dit vir ons, Rian, kom ons gaan na die ander kant toe van die lewe. En dan klim die disippels in die boot in saam met Jesus. En nadat hulle so eentjie op die see van Galilea gevaar het, steek daar 'n storm op. En die disippels raak beangs. En Jesus sê vir hulle, waarom is julle bang, klein gelowiges? Ek is dan hier by julle. In Lukas 17 kom Jesus en hy praat met sy disippels. En hy sê vir sy disippels, as jy die geloof het van 'n mosterdsaadjie, sal jy vir hierdie moerbeiboom kan sê, tel jou op en gaan plant jou oor in die see en hy sal jou gehoorsaam. En dan sê die disippels vir hom, Here, gee my asseblief meer geloof. Nou elke keer as ek hierdie verhale lees, van Jesus wat vir sy disippels sê, klein gelowig is, en ek lees van die moerbeiboom, dan dink ek Jesus praat met my en van my. Want broers en susters, die gebed wat ek die meeste in my lewe bid, is Here, gee my meer geloof. Die gebed wat ek die Here die meeste voor vra en veral wanneer die lewe vir my begin reël raak of wanneer ek by iemand staan wat die lewe 'n klap gegee het, broers en susters, is die gebed wat ek die meeste in my lewe bid, is Here, gee my meer geloof. Ek is iemand wat nogal baie lees oor die lewe van Paulus. Ek is iemand wat nogal daarvan hou, broers en susters, om na Paulus se lewe te kyk en oor Paulus se lewe te lees en Paulus se briewe na te volg. En as ek ooit die kans gehad het, sou ek nogal graag saam met hom wou sit en 'n paar vrae wou vra. En een van die vrae wat ek vir Paulus sou wou vra is, Paulus, hoe kry jy dit reg om so sterk geloof te hê? Paulus, het jy nie soms na alles wat in jou lewe met jou gebeur het, gewonder waarom laat Jesus dit in jou lewe toe nie? En jy moet bietjie gaan blaai in die Bybel en gaan kyk in 2 Korintiërs hoofstuk 11 vers 24 praat Paulus oor al die ontberinge wat hy moes deurgaan vir sy geloof. Hy skryf byvoorbeeld daar en hy sê 5 keer in sy lewe het hy die straf van die Jode deurgeloop en dan sê hy 5 keer het ek die 39 houe van die Joodse straf deurleef. Nou wat dit beteken, broers en susters, jy sal onthou toe Jesus gekruisig is, is hy met 'n gesel gegesel. Dis 'n klein sweep met 'n klomp punte aan die einde en op die einde van hierdie leerstrips, hierdie leertoutjies, is daar 'n knoop gewees waaraan daar of 'n stukkie hout of 'n stukkie metaal aan vasgemaak is. En met hierdie gesel het hulle jou geslaan. Dit was een van die Joodse maniere hoe hulle jou gestraf het. Paulus sê, 5 keer het ek die Joodse gesel deurgegaan van 39 houe. Dis 195 keer wat Paulus in sy lewe geslaan is. Kan u indink, hoe moet iemand se liggaam lyk? Wanneer daardie gesel vleis en vel uitdruk, 195 keer geslaan.
Je weet, as jy vandag na foto's kyk van mense, se profiles, op Instagram of Facebook, is dit alles hierdie mooi gemaakte foto's, wat deur een of ander filter gesit is, wat die vel so mooi glad maak en alles. Paulus was verbrysel vir die evangelie. Hy skryf verder, in 2 Korintiërs 11 vers 24, hy sê, buiten die 5 keer wat ek deur die jode gegeesel is, is ek 3 keer deur die Romeine geslaan. Nou broers en susters, dit is 'n ander ding hierdie. Die Romeine, wanneer hulle jou geslaan het, het hulle jou met 'n ysterstok geslaan, omtrent so lang soos 'n dropper, ook so dik soos 'n dropper. En jy moet onthou, as die Romeine jou geslaan het, het hulle nie speelietjies gemaak nie, hulle het geslaan om dood te slaan. Hulle het geslaan waar hulle plek kry om te slaan, of het op jou kop was, op jou rug was, op jou maag was, waar hulle plek gekry het, het hulle geslaan. En baie keer, wanneer iemand geslaan is deur die Romeine, het hulle gekeer. En wat gebeur het is, in hierdie keerproses, is hulle vingers en hulle hande letterlik vergrys. En daarom skryf Paulus, as hy net 'n paar verse vroeër gaan in Galasiërs 6, sê hy, van hier af skryf ek eiehandig en kyk met die groot letters. Paulus kon nie sy eie briewe meer skryf nie, omdat sy hande en sy vingers verbrysel is deur hierdie houe van die Romeine. Verder sê hy, terwyl van die evangelie, het ek 3 keer skibreek gelei. Een keer in my lewe het ek 'n hele aand op die oop see deurgebring, heel moontlik op 'n stukkie hout wat afgebreek het van een van die skepe waarop hy was, en het hy as 'n drenkeling op daardie stukkie hout oorleef die aand in die see. Dan dink ek by myself, sou my geloof sterk genoeg gewees het om hierdie ontberings deur te gaan en nog steeds die evangelie te verkondig? Sou my geloof sterk genoeg gewees het om al hierdie dinge deur te gaan sonder om een keer die evangelie te verloon? Want jy moet onthou, waarom slaan die jode vir Paulus 195 keer? Hulle wil hom oortuig om sy geloof te verloon. Waarom slaan die Romeine hom? Want hy bring 'n opstand teen hulle en hulle wil hom oortuig dat sy geloof verkeerd is. Ek dink baie mense het vir Paulus gevra, Paulus, hoe kry jy dit reg? Paulus, het jy nie gewonder waarom laat Jesus dit toe nie? Was jy nie soms kwaad vir God dat hy dit aan jou toegelaat het nie? En dan glimlag Paulus net verleë, nederig, en hy sê, wat my betref, ek het niks anders om op te roem as die kruis van Christus nie. Want dit is waarin ek my krag gekry het. Dit is nie Paulus wat die 195 sla van die jode deurstaan het nie. Dit is nie Paulus wat die verbryselde liggaam deurstaan het nie. Dit is Paulus wat aan die kruis vashou. Dis die kruis se krag wat my staande gehou het om nie my geloof te verloon nie. Toe die wêreld rondom my gebrand het, toe my lewe in duie gestort het, toe ek gedink het ek gaan dood, toe hulle my met klippe gegooi het, was dit die kruis, die krag van die kruis wat my staande gehou het. Nou hier kom die ding in, broers en susters. Wat beteken dit as Paulus sê, ek roem net in die kruis? Wat beteken dit as ek begin met die aanhaling, ek sê, die enigste plek waar die lewe sin maak is by die voet van die kruis? En ek wil begin deur vir jy te sê, die kruis is nie net 'n ornament nie. As Paulus sê, ek roem op die kruis, dan dink hy nie aan die kruis as 'n simbool nie. Hy dink nie aan die kruis as een of ander sentimentele gebeurtenis nie. Jy weet, baie van ons het kruise in ons karre, en ons dra kruise om ons nek, en ons het kruise as versierings in ons huise, op ons voordeure, en ons dink, dit beteken nou, die huis is geseën, en die huis is beskerm omdat daar 'n kruis op die deur is. Dis nie wat Paulus bedoel nie. Jy sien, die oomblik as Paulus sê, ek roem in die kruis, dan dink hy aan wat het gebeur die dag met die kruisiging. Van daarin vind hy sy krag. Jy sien, baie van ons het die kruis begin sien as niks anders as net hierdie sentimentele gebeurtenis nie. Hierdie sentimentele beeld en euforie by 'n kruis, 'n houtkruis, en is amper asof ons oë toemaak en nie die houtkruis sien. Paulus sien nie die kruis nie. Hy sien die gebeure by die kruis, en daar's 6 dinge wat Paulus laat vashou wat by die kruisiging van Jesus gebeur. Jy sal onthou die eerste ding wat gebeur met Jesus se kruisiging. Ons lees dit daar in Matteus, waar daar staan in Matteus 27, dit het vir 3 ure donker geword. Jy sal onthou, Matteus skryf, van 12 uur die middag tot 3 uur die middag het dit pik donker geword. Nou, baie keer dink mense, maar ag, dit was maar net 'n sonsverduistering gewees. Geen sonsverduistering, 'n totale duisternis duur vir 3 ure nie. Geskiedskrywers, buite Bybelse geskiedskrywers, vertel vir ons dat daar wêreldwyd 'n duisternis oor die aarde gekom het.
Mense wat eers by die kruisiging van Jesus was nie, skryf oor hierdie duisternis 2000 jaar terug. En weet jy waaroor gaan dit? God skakel die hemelligte vir die eerste keer van die skepping af. As God die son, die maan en die sterre kon skep, broers en susters, kan hy hulle sekerlik uitdoof. Want wat sal dit beteken? Jy sien, duisternis in die Bybel is 'n teken, 'n metafoor van oordeel. En wanneer Paulus na die kruis kyk, en hy dink aan hierdie duisternis, dan dink hy aan die oordeel wat Jesus moes deurgaan in sy plek. Dan dink hy, die kruis is die plek waar Jesus die straf van my sonde op hom geneem het en waar die hemelligte vir 3 ure afgesit is. Want is amper asof God die Vader in 'n rou ingegaan het omdat hy sy seun moes straf vir die sondes van ander mense. En dit maak dat Paulus bly staan. Die tweede ding wat gebeur aan die kruis is Jesus wat 'n hart uitroep. Ons lees daar in Matteus, Jesus het hart uitgeroep en die Griekse woord wat hy uitgeroep het, is die Griekse woord tetelestai. Dit beteken, dit is volbring. En onmiddellik spring Paulus se gedagtes baie ver terug na die skepping van Adam en Eva af, daardie oomblik toe Adam en Eva ongetrou is aan God, ongehoorsaam en die vrug eet en sonde in die wêreld inbring. En God 'n belofte maak en sê, ek sal die verlosser stuur. En vir die volgende 6-10 duisend jaar, hoe lank dit ook al mag wees, sien die skepping, die mensdom uit na hierdie woorde, dit is volbring. God het sy belofte nagekom, want dit is wat Jesus uitroep. Dit waarna die skepping smag, broers en susters, dit wat die skepping begeer om te hoor en nodig het, die verlossing, Jesus wat sê, dit het gebeur. Dit is volbring. En dit is ek. Die derde ding wat gebeur, en dit is vir my die mooiste ding aan die kruis, en ons lees dit mis, Jesus blaas sy laaste lewensasem uit. Jy moet baie mooi gaan lees, nie een van die evangelie sê, en Jesus het gesterf nie, hulle sê, Jesus blaas sy lewensasem uit, want jy moet onthou, God kan nie doodgemaak word deur mense nie. Jesus moes self keuse maak om sy lewe prys te gee, sodat hy ten helle kon neerdal en daarom blaas hy sy asem uit. Hy gee sy lewe prys. Hy sterf nie omdat hy aan 'n kruis hang nie. Ons kan al die mediese feite deurgaan oor hoekom gekruisigdes gesterf het, oor die vog in hulle longe en die hart wat 'n swaar begin kry en al hierdie dinge, maar dis nie hoekom Jesus sterf nie. Jesus sterf omdat hy sy asem uitblaas, omdat hy aan jou dink. En hy weet die oomblik as hy sy asem uitblaas, moet hy ter helle neerdal, en dit is die vierde ding wat gebeur. Die oomblik toe Jesus ter helle neerdal, wat gebeur? Die aarde skud. Gaan lees dit, soveel so dat die grafte oopgaan. Dat dooies begin lewend word, want die oomblik toe Jesus ter helle neerdal, skud God se hart, skud die aarde, en word die bande van die dood verbreek. En in daardie moment gebeur die vyfde wonderlike ding. Die voorhangsel in die tempel, wat skeiding bring tussen God en mens, skeer van bo na onder. Ek as ek 'n gordyn skeer wat hang, skeer ek hom van onder af, broers en susters. En die voorhangsel in die tempel skeer van bo na onder. God skeer die voorhangsel oop. Dis asof hy sy hart vat en oop skeer vir die mense en sê, nou is die verwydering tussen my en jou uit die weg uitgeruim. My hart is oop vir jou, kom na my toe. Jy kan enige tyd op jou knieë gaan. En dan gebeur die sesde wonderwerk. Die soldaat wat die spykers in Jesus se hande ingeslaan het, kom tot bekering. En hy roep uit, hierdie is waarlik die seun van God. Dit is die krag van die kruis. Die kruis is nie 'n versiersel wat in ons huis hang nie. Die kruis is nie 'n sentimentele ding wat iewers aan 'n speeltjie in ons motor hang of op 'n stiker agter op ons kar nie. Hierdie is die krag van die kruis. Dit is wat Paulus staande hou. Dit is wat maak dat hy deur die 195 slaa van die Jode kan getuig en sê, ek roem op die kruis, ek roem op die kruis, ek roem op die kruis.
Dit is wat maakt dat hij na die drie keer wat hij door die Romeine geslaan wordt, zijn handen vergrijs is, kan uitroep, ek roem op die kruis, ek roem op die kruis. Kruis is niet een ornament nie. Die gebeure bij die kruis is die bewijs van die kracht van God. Dit, broers en zusters, is waar die lewe sin maak. Dit is waar die lewe sin maak en waar die kruis blijft staan voor alle eeuwen. Maak niet saak hoe die wereld rondom jou in mekaar tuimel nie. Wat mij betreft, mag ik oor niks anders roem als oor die kruis van ons Heer Jesus Christus nie. Die kruis het Paulus laat gloe. Die tweede ding, die kruis het Paulus verander. Hoor wat skryf hy? Hy sê in vers 15, of mense nou besny is of nie, is nie van belang nie. Maar wat van belang is, is dat jy een nieuwe mens is. Je weet, baie mense, baie predikante, baie kerke sal vir jou sê, weet jy wat, dit is nie waar nie. Jy moet ander goed bysit om te wys dat jy verlos is. Jy moet kan praat in tale. Jy moet wonderwerke kan doen. Jy moet jou laat doop en laat weer doop en laat weer doop. Dis nie wat Paulus sê nie. Paulus sê die teken, die bewys, dat jy deur die kruis aangeraak is, dat die kruis een invloed op jou leven het, dat jy deur die kruis begenadig is, is dat jy een nieuwe mens is. Broers en sisters, jy kan jou 5000 keer laat doop, dit gaan zero verskil maak, as jy nie een nieuwe mens is nie. Want wat gebeur? Die mense stry, hulle sê vir Petrus en die andere apostels, hulle sê vir hulle, weet jy wat, as jy nie besny is nie, gaan jy nie hemel toe nie. As jy nie olie aan jou deerkoesyne steel, wryf nie, dan gaan die Heilige Gees nie daar kan werk nie. Paulus kom en hy sê, dis snert. God is almagtig. Wat saak maak is dat jy een nieuwe mens is. Dis waar jou krag lê. Dis by die voet van die kruis, waar die krag van God uitgestort is en duidelik word. Nie deur mense se gebruike en handelinge nie. En daarom vra ek vir jou vandag. Het die kruis jou al verander? Het die kruis jou al niet gemaakt? Het die kruis al van jou een nieuwe mens gemaakt? Want broers en sisters, als die kruis nie jou leven radicaal en dramatisch verander het nie, het die kruis jou leven nog nie aangeraak nie. Lees saam met my uit Hebreërs uit. Want hier is een ernstige saak, broers en sisters. Ons wil die geloof van Christus goedkoop maak, maar hoor wat sê Hebreërs 12, hy sê, beywer julle vir vrede met alle mense, as ook een heilige lewe, waar sonder niemand die Here sal sien nie. Jy sien, ons spreek baie keer oor die mooi goed van geloof, oor God wat saam met jou is, God wat saam met jou wandel, God wat vir jou verzorg en by jou is en jou sal dra in moeilike tye. Maar hoe min hoor ons vandag predikante, pastore en kerke preek oor 'n heilige lewe? Jy sien, ons leef in 'n era waar mense goddeloos leef, mense doen net wat hulle wil, hulle leef net soos wat hulle wil en dan verwag hulle dat die dag as hulle dood gaan, hulle hemel toe moet gaan. Paulus sê, as die kruis jou leven nie verander nie, het die kruis nie jou leven geraak nie. Jy sien, deur tyd het 'n klomp dinge verander in ons levens. Ons leef in 'n era waar alles verander, en omdat alles in ons leven verander, begin ons ook die woord van God verander om by ons aan te pas. Nou, ek het so 'n paar statistieke gaan trek oor hoe vinnig dinge die afgelope paar jare verander het. Nou, ek weet nie wie van die weet nie, maar rondom boeke, voor die 1500s, was daar nie een enkele boek wat gepubliseer is nie. In die 1900s vertel hulle daar ongeveer 35000 boeke per jaar gepubliseer is. In die jaar 1995 alleen is daar 500000 nuwe boeke gepubliseer. Ek weet nie eens wat trek het in 2021 nie. Spoed, hier is 'n interessante een. Vir die eerste 1800 jaar na Christus was die vinnigste spoed wat een mens kon bereik ongeveer 32 km per uur, want dit is hoe vinnig een perd kon hardloop. Kort daarna het treine begin ontstaan hier in die 1800s, en eweskielik spring spoed wat een mens kan bereik van 32 km per uur na treine wat tot 160 km per uur kan travel.
In 1952 word die eerste passagiersvliegtuig bekendgesteld. En ewe skielik spring die spoed na 480 km per uur toe. 20 jaar later, in 1979, word die spoed van vliegtuie verhoog na 1120 km per uur. Vandaag het ons ruimtetuie wat 32.000 km per uur kan bereik. Communicatie. Voor 1816 was die bekendste communicatievorm rooksyne geweest. Toen word die eerste telegram ontwikkeld. In 1816. In 1876 word die eerste telefoon bekendgestel. En in 1973 die eerste cellfoon. Broers en susters, ons leef in 'n era waar alles bezig is om te verander. Dinge gebeur, dinge ontwikkel en dinge gaan en verander die hele tijd. En so dink ons die Here verander ook. Maar as daar een ding is in die leven wat nie verander nie, broers en susters, is het sonde. En dit is waarom Paulus sê, leef heilig. Je weet, ons noem sonde by ander name vandag. Ons het eufemismes wanneer ons oor sonde praat. Bijvoorbeeld, wanneer iemand egbreek pleeg, sal hulle nie meer van egbreek praat nie, maar eerder van hierdie man of vrou het 'n affair gehad. Abortie word van gepraat as 'n keuse vir pro-life, nie mother of 'n infant nie. Wanneer ons praat bijvoorbeeld van een besigheidsman wat skelm is, of een of ander skelm streek het, dan praat ons en sê, dis net goeie besigheid. Of wanneer iemand die hele tijd vloek en elke tweede woord in sy sin is een vloekwoord en baie van ons Afrikaanse muziek wat so dubbelsinnig is, so blatant uitlokkend is en so banaal is, dan sê ons nie dis vloek nie, ons sê dis net kleurvolle taal. Of buite-egtelike seks sê ons is net eksperimentele liefde. Een ding wat waar is, is ons kan het noem wat ons wil, maar sonde het sonde geblei in die oog van die Here. En daarom praat ons van twee type atheïste wat een mens in die leven krijgt. Een atheïst is iemand wat ontken dat God bestaan. Hij sê daar is geen God nie, en daar is twee types atheïste wat een mens in die leven krijgt. Die uitgesproken atheïste wat met hulle woorde sê, daar is nie een God nie. En dan krijg je die stilswijende atheïste wat wel sê daar is een God, maar met hulle leven wijs daar is nie een God nie. En daarom sê Paulus, ek vind my krag in die kruis van Christus. Maar ek vind nie net my krag in die kruis van Christus nie. Die kruis het my verander. 2000 jaar terug op Golgotha staan daar drie kruise. Die kruis van Jesus is die kruis van versoening en verlossing. Maar langsom is daar twee kruise. Die een van verwerping waar die moordenaar weier om Christus te erken. En die ander een is die kruis van bekering waar die moordenaar sê, U is my Here, vergewe my. Die vraag is, aan watter een van hierdie twee kruise hang jy jou lewe? Want broers en susters, as die kruis nie jou lewe verander het nie, het die kruis jou nie aangeraak nie. As die kruis nie jou lewe vernuwe en van jou 'n nuwe mens maak nie, is die kruis vir jou net 'n sentimentele objek. Of 'n mens besny is of nie, is nie van belang nie. Maar wat van belang is, is dat jy 'n nuwe mens is. En dan laastens, die kruis het Paulus laat jubel. Wat my betref, mag God my verhoed, dat ek ooit oor iets anders roem, as die kruis van God. Die alternatief of die synoniem vir roem, kan ons ook sê om te brag. Om trots op te wees. En Paulus sê, Here, mag ek op my lewe op niks anders trots wees en roem as net die kruis van Christus nie. Waarop is jy alles trots vandag? En jy weet, dit is nie verkeerd om trots te wees nie, want ek is ook trots op my kinders. Daar is oupas en oumas wat ook trots is op hulle kleinkinders. Ons is trots, as jy trots op jou motor, as jy trots op jou huis, op jou man en jou vrou, jou prestaties, jou loopbaan wat jy geskep het. Ons is trots op 'n klomp dinge. Maar wanneer laas was jy trots oor die kruis? Jy weet, as ek gaan huisbesoek doen by mense met kleinkinders, en jy begin hulle uitvra oor hulle kinders, hulle kleinkinders, is dit die laaste vraag wat jy vra. Want wanneer 'n oupa en 'n ouma begin praat oor hulle kleinkinders, kan hulle nie ophou praat nie. Hulle roem oor hulle pragtige kleinkinders, en hoe slim hulle is, en hoe mooi hulle is, en hoe groot toekoms hulle het, hoe vroeg hulle begin praat het, en hoe vroeg hulle begin loop het. Dis al waaroor hulle praat. Broers en susters, is die kruis van Jesus ook so in jou lewe.
kan jij ook niet uitgepraat raak oor die kruis van Christus nie? Of wanneer laatst het jy geroem op die kruis van Christus? Ek sluit af. Waarin gaan jy wanneer die lewe reël raak? Waarin gaan jy, broers en susters, wanneer jou lewe soos die kathedraal Notre Dame in mekaar stort? Paulus sê, wat mij betreft, mag God mij verhoed dat ik nooit weer iets anders roem als weer die kruis van ons Here Jesus Christus nie. Wanneer die kruis is die wereld voor mij dood en ik voor die wereld. Ik gee nie meer om wat die wereld van mij denkt nie. Of mens besny is of niet is niet van belang nie. Maar wat van belang is, is dat jij een nieuwe mens is. Als jy moedeloos is, als jy nie meer weet hoe voor en toe nie, wil ek jou nooi, gaan na jou stil binnenkamer toe. Gaan kniel by die kruis, en die voet van die kruis, en maak die woord van God oop, by Matteus 27 vers 45 tot 54. En gaan vind jou kracht by die kruis, nie as een versiering nie, maar as een teken van die kracht van God. En ek kan jou beloven. Als jy daar opstaan, sal niks en niemand jou weer kan onderkry nie. Mag die genade van God by jou wees. Amen. Kom ons bid saam. Ons driemaal heilige God en Hemel Vader, ek wil in niks anders roem as in die kruis nie. As ons nou die nagmaal gaan vier en gebruik, Here, wil ek vraag, laat ons roem in U Christus, in U kracht. Vul ons met hierdie brood en wijn. Ja, Here, dat ons in geloof, in lewe en in jubeling versterk sal word. Ek bid het in Jesus' naam. Amen. Ek wil vraag dat die nagmaalstafel nou vir ons in gereedheid gebring sal word. En terwijl Elsa dit voor ons recht maak, kom ons staan, of ons sit net so, dan sing ons lied 253, en ons sing daarvan vers 1 en vers 2, ons sit net so, lied 253 vers 1 en vers 2. Susters, ek wil graag vanmorgen die uitnodiging rig, dat enige iemand wat vanmorgen by ons kuier, en ook die vrymoedigheid het om die nagmaal in hulle gemeentes te gebruik, jy is baie welkom om vanmorgen saam met ons die nagmaal te vier. Ek wil graag begin, deur net eerst te vraag, het allemaal een stukkie brood gekry, is daar iemand wat al oorgeslaan is met die brood, net vir my een aanduiding gee? Iemand wat al nie een kelkie by die deur gekry het, en wat oorgeslaan is met die kelkies? Baie dankie. Die instelling van die nagmaal. Die Here het self die nagmaal ingestel. Daarvan getuig Paulus as hy sê, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is brood geneem. En nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle. Gebruik dit tot my nagedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nieuwe verbond, wat deur my bloed beseel is.
Gebruik dit elke keer als je daaruit drinkt, tot mijn gedachtenis. Elke keer als jullie van hierdie brood eet en uit hierdie beker drink, verkondig jullie die dood van die Here totdat hij weer komt. Die nachtmaal is een gedachtenismaaltijd. Die Here het bij de instelling van die nachtmaal gesê, gebruik dit tot mijn gedachtenis. Die nachtmaal is in die tweede plek een waarborg. Die nachtmaal is in die derde plek een viering van die gemeenschap met die levende Here en met mekaar. Die nachtmaal is in die vierde plek een verkondiging van ons toekomstverwachting, een vreugdefeest en een dankfeest. Kom ons bid saam. Ons driemaal heilige God en Hemelvader, Here, met hierdie tekens vanmorgen voor ons, wil ek ons kom loof, wil ons ek kom loof en prijs. Ja, Here, soos Paulus wat vanmorgen uitgeroep het, ek roem in al niks anders as die kruis nie, wil ons vanmorgen hierdie brood en hierdie wijn neem en sê, Here, ek wil in niks anders roem as in die almachtige kracht nie. Dankie, Here, vir die liefde. Dankie vir die genade. Here Jesus, dankie dat hy daar aan die kruis gehang het en die straf vir my sonde gedraai. Versterk vanmorgen ons geloof. Ek bid het in Jesus' naam. Amen. Broers en susters, jy is welkom om nou die broodjie uit te haal en het ook saam met my te gebruik. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die lichaam van ons Here Jesus Christus, wat op die kruis vir jou en my deurboor is. Neem, eet en weet dat hy gesterf het vir totale en volkome verlossing van al jou sonde. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink daaruit en weet dat sy bloed gevloei het tot volkome verlossing van al jou sonde. Ons driemaal heilige God en Hemelvader, met die smaak van die brood en die wijn vanmorgen op ons lippe, word ons herinner oor hoe groot werkelijkheid U is. Ja, Here, ek wil vra dat hierdie tekens vanmorgen ons sal bemoedig en bekrachtig. Here, dat wanneer ons dalk begin twyfel, ons sal onthou dat so seker as wat ons hierdie brood geneem het, en so seker as wat ons vanmorgen hierdie wijn gedrink het, so seker het hy mens geword, het hy gesterf aan die kruis en opgestaan, maar ook so seker sit hy nou aan die rechterhand van God die Vader, waar hy heers. Here, verander ook my lewe. Hierdie teken, Here, het nie goedkoop gekom nie. Dit het hy lewe gekos. Verander ook my lewe daardeur, Here. En Here, mag hierdie nachtmaal vanmorgen een jubeling in my hart bring, dat ek by hierdie deure kan uitstap en gaan juig en kan gaan roem oor die groot en almachtige wonderdade in my lewe, die wonderdaad van verlossing. Ek bid het in Jesus' naam. Amen. Broers en sisters, kom ons sluit vanmorgen af deur te staan en te sing lied 464. En ons gaan daarvan sing vers 1 en vers 4. Vers 1 sê, O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al die werke elke dag aanskou. En dan vers 4, U maak ons deel van al die grootste werke. U laat ons bid, Heer, dat U ryk mag kom. Kom ons sing hierdie lied vanmorgen as 'n getuienis, as 'n jubellied. Christus leef, Christus leef, Christus leef. Lied 464 staande vers 1 en vers 4. Ek in eerbied wonder.
Maar wat mij betreft, mag God mij verhoed dat ik nooit weer iets anders roem als weer die kruis van ons Heer Jesus Christus niet. Want die kruis is die wereld voor mij dood en ik voor die wereld. Mag die genade van God ons Vader, die liefde van ons Heer Jesus Christus en die gemeenschap van die Heilige Geest met jou wees en met jou blij. Amen.